Welkom allemaal bij Online Kerk en het is weer so lekker om jullie hier te kan sien. En dan gaan die volgende tijd, gaan ook een geseënde tijd so saam wees. Net so vannacht, as ek koffie sleg proef volgend, dis nie die kerkse skuld hierdie keer nie. Dis of jou man of jou vrou, jy beter daar dinge uitsorteer. Maar jullie gaan die volgende tijd, gaan regtig waar een geseënde tijd saam wees, waar jullie met ons gaan kom praat, jullie met ons kan werk, dat hy net weer ons kom optel, ons weer kom bemoedig en weer kom aanmoedig en net weer kom oortuig van sy liefde voor ons. So, welkom. Net so voor ons gaan inspring bij die verrichtingen, wil ek net, is eigenlijk vanzelfsprekend, maar net noem, dat al die kerkse bijeenkomste en sy plannen is vir eens net op sy gesit. Want natuurlijk, ons kan nie bij mekaar kom nie, so ons sal soos die tyd aanbeweeg en die president sal weer aankondiging maak, sal ons die kerkse plannen daar rondom beplan. Die aankondiging sal natuurlijk gegee word op Facebook, maar ek wil jou rarig aanmoedig om ook op ons wekelijkse e-posse te registreer. Onder aan die video sal jy skakel sien, waar jy net kan volg, jy details opzet, en dan sal jy die e-posse ontvang. So maak seker, jy maak gebruik daarvan, om ingelig te bly, en nie uit te mis op enig iets nie. En dan wil ek ook net sê, jy wonder seker nou, of ons video hier by die huis gedoen het, of hoe maak ons nou met die dienste. Ons het so vroeër die week, het ons plek ingegaan en dienste gaan opneem. So ek wil jou rarig bederf vir oggend, so as jy gaan na die beelde ook kyk, waar ons staan, en die boodskap deel, en so ek gaan die Here aanbid. Jy is nou by jou huis, maar hier so is bykie een bederf, want jy kan weer in die natuur kom vir oggend. So mag vir oggend rarig een groot seën vir jou wees, en dan gaan ons daar oorgaan in die aanbidding in, en weer eens, dit is jou manier hoe jy die Here kan aanbid. As jy kan staan en sing, en dit is vir jou hoe jy die Here aanbid, asseblief doen dit. As het is dat jy dalk vir oggend net bykie moet sit en luister na die woord, dalk selfs jou oor toe maak, jy is meer as welkom om dit te doen. Vir oggend gaan daar oor dat jy jou hart oopmaak en die Here kan beleef. So kom ons gaan in die aanbidding in, en dan geniet ons dit saam. Hij is waardig, Abba Vader, God almachtig, heilig is sy naam. Daarom sal ons sing. Hij is ewig, hoog verhewe, daar is niks wat met die vergelijk, daarom sal ons sing. Ons sal sing van die goedheid, sing van die grootheid, sing van die almag, krag en die heerlijkheid. Ons sal die hulde breng. Die is lewe, ware vreugde, die is meer as woorde kan beskryf. Daarom sal ons sing. Ons sal sing van die liefde, sing van genade, sing van verlossing, redding vir jou en my. Ons sal die hulde breng. En ons sal sing, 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 sing. Daar is geen ander so groot en so machtig, daar is geen ander en ons sal sing. Daar is geen ander so hoog en so waardig, daar is geen ander en ons sal sing. Daar is geen ander so groot en so machtig, daar is geen ander en ons sal sing. Daar is geen ander so hoog en so waardig, daar is geen ander en ons sal sing van die goedheid, sing van die grootheid, sing van die almag, krag en heerlijkheid. Ons sal die hulde breng. Ons sal sing van die liefde, sing van genade, sing van verlossing, redding vir jou en my. Ons sal die hulde breng. En ons sal sing, sing, sing. Wacht op
Die redding van die Here vind hul rus in die skadu van die Heilige God. Die Almachtige, ek sal sê, die Here is my vesting. Ek sal sê, die Here is my toevlug en kracht. My God, wie ek vertrou, is my God. Ek vertrou die groote naam, die wat glo, sal die nooit ooit beskaam. My God, in wie ek glo, op wie sal ek vertrou. In donker tyd, as geloof en hoop getoets word, en alles wat bekend is in 'n oomblik verdwyn, bly jy getrou. Ek sal sê, die Here is my vesting. Ek sal sê, die Here is my toevlug en kracht. My God, wie ek vertrou, is my God. Ek vertrou die groote naam, die wat glo, sal die nooit ooit beskaam. My God, in wie ek glo, op die sal ek vertrou. Halleluja, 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 halleluja. My God, in wie ek glo, op die sal ek vertrou. Halleluja, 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 halleluja. My God, in wie ek glo, op die sal ek vertrou. Jy is my God, ek vertrou die groote naam, die wat glo, sal jy nooit ooit bestaan. My God, in wie ek glo, op jy sal ek vertrou. Jy is my God, ek vertrou die groote naam, die wat glo, sal jy nooit ooit bestaan. My God, in wie ek glo, op U sal ek vertrou. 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 Heer, onze Vader, is weer vir ons so groot voorreg, Heer, om hier in die natuur te kan staan, maar Here, nog meer in U teenwoordigheid. Want Here, ons besef, Here, U is God en U heers. En Here, ek bid so vir ons allemaal in 'n tyd soos hierdie, waar ons nou slot en grendel agtertoe deure sit. Here, bid ek dat iets spesiaals sal gebeur in hierdie volgende paar dae, wat ons so by ons gesinne mekaar nie oor kyk, maar so 'n keer 'n tyd spandeer in ons harte te kyk, Here. Ek bid, Here, dat ons nie net mekaar sal, ons mense sal nader aan mekaar groei nie, maar Here, dat ons nader aan U sal groei in hierdie tyd. En Here, dis hoekom ons bely vanoggend, Here, dat U is God. En Here, ons vertrou U grootte naam. Here, ons weet nie hoe gaan hierdie situasie rondom hierdie virus uitspeel en al die onsekerheid rondom besigheid en finansies en die kinders en so voort nie, maar Here, ons kom vanoggend en ons bely net weer en ons sê, Here, U is God. Here, U het al hoeveel wonderwerke verrig vir U mense. En Here, ons staan weer in afwagting dat U hierdie situasie sal hanteer soos U het goed vind, Here. So Here, dankie daarvoor dat ons rus kan vind by U. Dankie dat ons kan weet dat U is ons God, Here, en U sal na ons kyk. U is nie 'n God wat sluimer nie, U is nie 'n God wat slaap nie, U is 'n God wat betrokke is en altyd besig is om te werk. Here, ons eer U daarvoor. In Jesus se naam bid ons dit. Ons almal sê saam. Amen. Nou vanoggend het ons weer die voorreg om sommer by mekaar se huise by mekaar te kom en die Here te kan beleef saam met jou gesin. En ek wil jou regtig aanmoedig, soos ons oorgaan na die woord toe, dat jy met 'n oop hart sal sit
en die woord sal ontvang. En dalk is hierdie net die boodskap wat jy dalk nodig het in 'n tyd soos hierdie. Nou die van julle wat dalk vandag inskakel en laasweek se aanlyn diens gemis het, jy sal nie weet nie, maar ons is besig met hierdie reeks Wie Rus. En dit speel maar op die woord virus, maar die gedagte is dat hierdie virus wat verby gaan rondom Suid-Afrika, so nommer 1 kwaal wat ek wil eintlik sê, is dat dit ons harte se rus kom steel. Hoe baie mense kan jy nie aan dink? Hoeveel gesprek het jy nie al gehoor van mense wat hulle rus verloor het in hierdie tyd nie? En dit kan verskeie redes wees rondom die virus. Soos ek gebid het, dalk is dit oor die besigheid. Dalk is daar al klomp vrae wat gevra moet word en jy moet hoeveel werknemers versorg en jy is bekommerd oor hoe dit gaan werk en hoe dit gaan lyk. En al wat eintlik gebeur binne in jou hart is jou rustigheid word gesteel. Dalk jy is ouer met die skool en die programme en ons weet nie hoe gaan dit vorentoe lyk nie en jou rustigheid word dalk gesteel. Ek ontmoet mense wat ook in ons gemeente is wat nou onlangs getrou het, of nie onlangs, hulle sou onlangs nou getrou het, binnenkort getrou het, maar weens hierdie virus moes dit uitgestel het en die onrustigheid wat saam met dit kom is net onbeskryflik. So in hierdie tyd moet jy weet dat my en jou rus is in gevaar. En laasweek het ek juist hieroor gepraat, dat ons moet besef, ons moet God bietjie wakker maak. Hy is soos Jesus wat slaap in die boot saam met ons, en hy is in hierdie boot, en hy is in hierdie story saam met ons, maar hy verwag dat jy hom wakker maak. Dat jy met ons op praat, dat jy hom sal roep, en dat jy sy woorde sal begin hoor, en regtig waar sensitief sal wees, vir waarom jy besig is in hierdie huidige seisoen met jou. Maar vandag wil ek by jy verdere gedagte kom. Want jy sien, God se werk is om rus te gee, dis my en jou werk om my rus te bewaar. Rus bly nie net by ons hier, dis iets wat verdwyn, dit is iets wat gesteel word, dit is iets soos 'n emmer wat 'n gat in het en dit lek konstant net uit. Dis my en jou werk om die rus wat die Here vir ons gee te beskerm. En daarom, vandag se tema, bewaar jou siel. Het jy al die woorde dalk vir iemand gesê, dalk vir jou kinders of dalk vir iemand wat jy net nie met tevrede is, iemand wat moeilikheid maak en jy dreig hom eintlik en jy sê bewaar jou siel? Ek dink vandag kom God na my en jou toe met dieselfde woorde en sê in 'n tyd soos hierdie, dis nie ligtelik nie, dis nie mooi praat woordjies nie, dit is ernstig. Bewaar jou siel. Hierdie rus is seker die belangrikste besitting wat jy in hierdie tyd kan hê. Dis die belangrikste geskenk wat God binne in jou hart kan plaas. Jy kan nie nalatig wees rondom dit nie. Jy moet dit beskerm. Nou hierdie rus, ek wil 'n bietjie stop by die belangrikheid daarvan. En ek dink ons almal kan net so vinnig vir mekaar noem, ja, daar is onstuimigheid en daar is onrustigheid, maar laat ons net gou vinnig stop, en ons het nie baie tyd om deur al die verse en al die gedeeltes te hardloop in die Bybel rondom dit nie, maar ek dink tog dis van waarde, om net gou vinnig verby die gedagte te hardloop van hoe belangrik ag God rustigheid binne in mense se lewens. Jy sien, hierdie gedagte van rus, is nie net vir 'n tyd waarin dit nou behaai is en dinge gaan rof nie, ons sien van die begin, van die skepping af, tot reg deur die hele Bybel, waar hierdie tema konstant besig is om op te kom, waar God besig is om sy rus binne in mense te gee, maar ook hulle te leer hoe om dit te bewaar. Ons sien dit al in Genesis hoofstuk 1 en hoofstuk 2, ons gaan nou nie al die hoofstukke saam lees nie, maar gaan lees dit gerus. En veral as dit kom by die skepping van Adam, gaan kyk bietjie wat het die Here met hom gedoen. Jy sien, die Here het hom geskep op die 6de dag, en dit was die beste wat hy nog kon maak het in al die dae van die skepping. Maar dan het God ook vir hom verantwoordelikheid uitgedeel, né? Hy het die geleentheid gekry, verantwoordelikheid gekry om die tuin te bewaar. So Jesus het gesê al die gras, al die bome, al die dinge rondom hierdie tuin, die diere, jy moet dit versorg en nie net dit nie, maar jy moet die diere 'n naam gee, benoem elke liewe dier. Nou dit sou my bietjie van 'n verantwoordelikheidsaanval gegee het, né? Dink gou by jouself as jy al daai verantwoordelikheid moes kry. Ek dink ons almal weet wat al bietjie tyd in 'n tuin spandeer het. Hoe baie werk dit is. En nou het hy die hele ooste van hierdie tuin van Eden gekry en gesê, hy moet daarna sorg. Ek doe 'n klein 30 vierkante meter grasperkie, wat al klaar, wat 20 minute van jou dag, nou dink gou hoeveel hektaar moet jy gaan sny. En daar was nie eens 'n grassnyer nie. So Adam het groot werk voor hom. En dan moet hy nog elke dier benoem. Ek weet nie of jy kreatief is of nie, maar weet jy hoe kreatief moet jy wees om der duisende diere name te gee? Dit is 'n groot verantwoordelikheid. Maar voor hy kan eers begin met hierdie werk, kom die 7de dag. En God roep 'n dag van rus in. Hy sê, Adam, voor jy begin met al jou werk en voor jy die groot en die belangrikheid daarvan wil implementeer, moet jy eers op 'n plek kom van rus. En wat interessant is, dit sê, op die 7de dag het God gerus. Is dit nie woorde waar ek en jy dalk moet dink nie? Want hoekom het God rus nodig?
Hy is nie iemand wat moeg word nie. Hy is nie iemand wat, soos ek en jy, fysiese rus nodig het nie. God kan heeldig lang werk. Jesus sê dit selfs in die evangelie, my God, my Vader is altyd besig om te werk. God raak nie moeg nie. So hoekom het God 'n dag nodig gehad van rus? Jy sien, God is 'n goeie Vader. Beteken dat hy sal enigiets doen vir sy kinders om vir hulle 'n model te gee van wat 'n effektiewe lewe vir hulle sal wees. Al het hy dit nie eens nodig nie. En daarom het God die 7de dag gerus, nie vir homself nie, maar om vir Adam te leer. Adam, voor jy begin met al jou werk, voor jy begin met die gejaag van lewe, voor jy begin met al die angstigheid en die dinge wat binnen in jou kom stoei, moet jy eers op 'n plek kom van rus. En ek weet nie van jou nie, maar ek raak skuldig hier. Want baie kere kan ek my oë oopmaak in die oggend en ek kan net dadelik begin inspring met al die werk en die verantwoordelikhede en dinge wat moet gedoen moet word. En selfs in 'n tyd soos hierdie waar ons dink ons kan by die huis bly, daar's dalk nie so baie verantwoordelikheid nie. Ek beloof vir jy gaan nog steeds wakker word met 'n klomp dinge in jou gedagte van wat alles gedoen moet word, of dit nou van die kinders is of dinge by die huis, of jy moet planne beraam van hoe gaan jy hierdie situasie en hierdie tydperk oorleef. Ek en jy kan so vinnig wees om te werk. God kom en leer ons. Weet jy wat is die beste manier om lewe aan te pak? In 'n hartstoestand van rus. Om te weet dat God is in beheer. Om jou gemoed kalm te kry en te weet, maar hierdie verantwoordelikheid en wat ek nou mee besig is, ja, dit is belangrik, maar dit is nie so belangrik dat dit ding uit my hart uitsteel nie. Dat my geluk steel, my vervulling steel nie. My hoop steel, my anker steel nie. Bly in 'n plek van rus. So ons sien al die begin van die skepping. Rick Warren sê, die volgende aanhaling is my so mooi, as hy sê, the difference between stressing and blessing is resting. Denk eraan, the difference between stressing and blessing is resting. Wat van, as ek en jy net bietjie meer rus, en dat dit die deur is, na al die seëninge wat die Here eintlik deur ons, in ons en om ons mee wil seën. Maar kom, ek vat ons na 'n tweede gedeelte, net om die belangrikheid van die rus te beklemtoon. In Psalm 23, ne, bekende Psalm, die Here is my herder. Nou dit begin so, in vanaf vers 1, dit sê die Here is my herder. Daar is niks wat my ontbreek nie. So hier praat hy oor wie God is. Hy sorg vir my, kyk na hom en hy bely wie die karakter van die Here is en wat die karakter van die Here is. Maar dan, die eerste werkwoord wat plaasvind in die sin dat wat God kom doen met hom as herder, hy laat my lê in groen weivelde. Na water waar rus is, lei hy my. So interessant, hè? Dat God se eerste werk met my en jou is nie om die wêreld te gaan verander nie. Dis nie om jou kinders groot te maak, is nie om die planne vir jou te gee oor wat moet gebeur nie, maar is jou om 'n plek te vat na rus. Nou, ek weet nie van jou of jy dalk 'n kind het wat, of dalk gesien het al 'n kind wat dalk moeilik is om te slaap nie, en wil nie gaan slaap, is twee teen slaap. Ons kry nogal gereed met net oor 1 jaar oud laaitie wat ons het. Nou Levi, as hy besig is om nou bedtyd toe te gaan, dan begin hy al stoei. Hy wil net nie slaap nie. Vanaf hy gebore is, dit net 'n ding. En is so met baie kinders dat ek al gehoor. Ek wil 'n kind doodmoeg wees, en hy oë sal so begin val, maar hulle sal huil, hulle sal skree, en hulle wil net nie daai oë toe kry nie, want hulle wil wakker wees. En wat interessant is van ons as ouers, ons weet wat is die beste vir hom, so ons laat hom rus. Dis nie opsie vir hom nie. Hy moet rus, hy moet slaap, hy moet op plek kom waar hy sy oë kan toemaak en vergeet van die gejaag van alles en net weer kalm word. Dis nie 'n opsie nie. En hierdie het my laat dink aan die volgende beginsel. Onrustigheid is 'n teken van onvolwassenheid. Ek sê dit net weer. Onrustigheid is 'n teken van onvolwassenheid. En ek en jy moet leer om geestelik volwasse te wees. Nie soos kinders aan te gaan dat wanneer daar slegte nuus uitkom en wanneer daar pandemie uitbreek en wanneer daar wat ook al ding in ons lewe kom wat ons rus wil steel nie, dat ons net te kere gaan nie. Ons moet volwasse wees. Ons rus kan behou. En so weet maar God wil hê ek moet funksioneer uit 'n plek van rus. Dis so belangrik, hierdie geskenk van rus. Maar kom ons gaan praat net gou vinnig oor twee oorsake van wat my en jou rus steel in 'n tyd en 'n wêreld waarin ek en jy leef. Nou, ek dink die heel nommer 1 is eintlik van selfsprekend. Materialisme. Materialisme gaan my eintlik oor dat jy baseer jou geluk op jou besittings. Nee, jy baseer jou geluk op jou besittings. Ek dink ons almal het al in hierdie gat getrap, waar ons net jaag na dinge, né?
jag na dinge om dinge te kry en te verdinge te verkry. En ons kan het regverdig deur 'n klomp maniere. Nie ons kinders het dit nodig en dit gaan ons lewe op 'n beter plek sit en ons moet eendag 'n huisie koop en almal wil 'n huisie by die see. Dit gaan ons lewens net soveel beter maak en ons jag net na materialistiese dinge toe. Maar hoe meer jy besit, hoe meer besit jou besittings jou. Gaan wees, hoe meer jy besit, hoe meer besit jou besittings jou. En ons almal val in daai ding. Waar ons net so op hol gaan oor die dinge wat ons wil hê. In plaas van dat ons het funksioneer uit 'n plek van rus, uit 'n plek van vergenoegdheid uit. Ek onthou toe ek baie klein was, het daar hierdie elektriese scooters uitgekom, Zippy Nippy. Ek weet nie wie van julle dalk het laai die klokkie by 'n paar van julle, maar ek wou so graag 'n Zippy Nippy gehad het. En my ma en my pa maak het toe werk, het hulle hierdie ding vir my kry toe oor Kersfees. En ek is so opgewonde oor hierdie geskenk. Ek onthou die heel eerste keer toe ek hom nou gery het, het ek nie besef hoe baie krag hy ding het en hulle sal die glo nie, maar toe ek daai ding bietjie gas gee, toe klim hy 'n muur onder, hy klim so onder my uit teen 'n muur op en hy, toe my pa en my broer almal uitkom, hulle sien net hierdie skootertjie teen die muur en ek weet nie wat om te doen nie. Dit was aaklig geweest. Maar ek onthou een spesifieke aand, toe ek nog by die huis lê en dis die aand en ek slaap en ek word toe wakker van angs, want ek was so bang iemand steel my Zippy Nippy. So kleins wat ek is, begin hierdie besitting my al besit. En ek wonder of 'n paar van ons daar is nie. Jy is so bekommerd oor hoe gaan jy betaal vir dinge, jy is bekommerd oor waartoe jy gaan in lewe en wat jy alles wil hê in hierdie lewe. Dat juist dit is wat jou rustigheid is besig om te steel. In Spreuke 23 lees ons vanaf vers 4 tot 5. Moenie jou afsloof om ryk te word nie. Wees verstandig genoeg om binne perke te bly. As jy nog na jou rykdom kyk, is dit eensklaps weg. Dit sal vlerke kry soos 'n arend en wegvlieg in die lug. Wat ek en jy nou het, is natuurlik nie vir ewig nie. Maar waar kom dit vandaan? Hoe is ek en jy, hoe trap ek en jy in 'n gat van materialisme? Prediker 4 vers 4. Ek het toe opgemerk dat die meeste mense se moeitevolle arbeid gemotiveer word deur afguns, deur gretigheid in ander woorde, op ander mense. En dis ook alles sinloos. 'N blote gejaag na wind. Nou hier sê hy, die nommer 1 ding wat my in jou hart gryp is daai gretigheid, né? Ons laat ons oë afdwaal na wat ander mense het en omdat hulle dalk gelukkig lyk, wil ons dit ook hê. Ek en jy moet besop daarvoor, want dit steel ons rus. Jesus het hieroor ook gepraat, Lukas 12 vanaf vers 15. Hy sê, toe sê Jesus vir hulle, pas op en wees op julle hoede vir elke vorm van gretigheid. Want 'n mens se lewe is nie afhanklik van die oorvloed van sy besittings nie. En ek wil jou aanmoedig in 'n tyd soos hierdie, waar jy dalk by die huis is, dat jy nie so bekommer oor dinge nie. Jy is nou by die huis. Kyk jou mense in die oë. Vergeet van die gretigheid na werk en dinge doen en so voorts. Raak kalm, raak rustig en geniet dit wat God jou nou geplaas het. Dan die tweede idee van wat my en jou onrustig maak en wat ons rustigheid steel. En dit gaan oor my en jou identiteit. Eerstie was materialisme, tweede en identiteit. En hierdie identiteit gaan hoofsaaklik, jy baseer jou waarde op jou werk. Hoeveel mense weet ons? Sit hulle eer in hulle werk? En as 'n verskil tussen jou trots in jou werk sit en jy doen dit asof jy het vir die Here doen, en asof dit, sonder dit, voel jy nie meer jy is waardig op planeet aarde nie. As party mense wat net skuldig voel as hulle net stil sit en rus. Want hulle voel om die hele tijd werk, en met e-posse kyk, en hulle moet na die goeders uitsorteer, en die planne beraam, en die besigheid daar, en so, jy moet so doenig wees die hele tijd. Pas op dat dit nie jou waarde word nie. Dat jou werk jou waarde word. Die Prediker 10 vers 15. Die dwaas put homself uit met wat hy doen. Hy weet nie eers hoe om by sy stad te kom nie. Ek en jy kan soos hy sê, kan so besig wees met ons werk, maar dit is juist besig om ons lewens te steel. Pas op dat ek jy nie ingesluk word deur dit nie. Baie van ons is so doelwit gedrewe, nê? Take. Jy staan op en jy wil net dinge gedoen kry. Dis 'n westerse kultuur. Daar's niks in die Bybel wat sê jy moet 'n dag opstaan en jy moet dinge gedoen kry. Ek is so skuldig hieraan. Dat baie kere wanneer ek op die einde van die dag kom en ek voel dit was 'n onproduktiewe dag, waar ek sommer net wind is uit my seile uit. Ek voel ek nie genoeg gedoen nie, ek voel skuldig. Ek voel jy's maar die Here kon my meer effektief gebruik het. En my hart is so onrustig wanneer ek daar kom. Ons moet besop daarvoor. Ek en jy moet nie taakgedrewe wees nie. Ons moet mensgedrewe wees. Hoe baie mense weet ons wat
so gefokus is op hulle werke, dat hulle verhoudings verloor in hierdie lewe. En ons moet regtig op die uitkyk wees hiervoor. Ek val so makkelijk in die trap waar ek net gefokus raak op die werk, in plaas van die mense in my lewe, die verhoudings in my lewe. En op die einde van my en jou lewe, gaan ons op ons doodsbed lê, wanneer ook al het mag wees. En weet jy wat is die ding wat jy die belangrikste gaan ag, en die ding wat jy daarna by jou wil lê? Dis mense. Jy gaan nie sê, ach, asseblief, bring net my 7de laan, ek wil net my episode 7de laan kyk. Of, joh, ek kan nie die rugby wedstrijd mis, asseblief, sit hom dan neer. Ek doe, bring my toe fees wat ek by Polisie Rugby Club in die 1970s gekry, so dat ek net weer kan sien wat het ek bereik in hierdie lewe. Jy gaan nie daar versoek nie. Die ding wat jy gaan wil hê, is verhoudings. En dis wat Jesus van die begin af al kom leer het. Dat die doel van hierdie lewe is liefde, is mense. Om God lief te hê met jou hele hart, siel, krag en verstand en jou naaste soos jouself. Wanneer jy eendag by die hemel gaan aankom, gaan God nie jou vra, hey, so hoeveel dinge het jy van jou te doen lysie afgehaal vandag hê of twee geleef het nie? Oei, ek sien jy het tog so 100 dinge wat jy moes doen. Hey, ek weet nie so lekker daarvan nie. God gaan nie daar met jou praat nie. Hy gaan met jou praat oor, kom ons praat oor verhoudings. Hoe gaan hy met jou verhouding met my? Hoe het jy my gesoek? Hoe het jy tyd saam met my spandeer? Hoe het jy my behaag? Hoe het jy my rustigheid beleef en dit beskerm? Achter dit aan gehaardloop. Ek en jy moet daai vraag vra. Selfs as het kom by verhoudings met mense. Hoe gaan het met jou huwelik? Hoe gaan het met jou vriendskappe? Hoe gaan het met die mense wat jy lewe mee spandeer? Want ware vervulling lê in verhoudings, nie in dinge nie. In Prediker 4 vers 7 tot 9 sê Salomo, die wysste ou wat al ooit geleef het, nee. Hy sê, ek het nog iets gesien wat sinloos onder die son is. Daar is iemand wat heeltemal alleen is, boonop sonder seun of broer, toch is daar geen einde in al sy moeite nie, en word sy oë versadig, nie met rykdom nie. Hy moet later sê, vir wat werk ek so hard, en ontsê ek al my plesier. Dit is alles sinloos, en 'n slegte taak. Wees mense gefokus. Laaste versie rondom hierdie, Markus 8 vers 36, waar Jesus sê, wat help dit toch, om die hele wêreld as wins te verkry en sy lewe te verloor. Mag ek en jy op 'n plek kom van rus, waar ons nie jaag elke dag net om dinge te bereik en dinge te wees en iets te wees nie, maar mag ons ons identiteit vind in wie God sê ons is, nie wat ons bereik met ons hande nie. So dan kom ons by die belangrikste vraag van vandag, en hiermee begin ek afsluit, is hoe beskerm ons rus teen hierdie dinge wat wil kom steel, en in wat ook al vorm, hoe groot of hoe klein, hoe beskerm ek en jy, ons hart. Antwoord is baie eenvoudig. Geloof. Dat is geen ander manier nie. Geloof. Maar hoor mooi, nie net geloof nie. Nie klein geloof nie. Groot geloof. Jesus het hoeveel keer aan sy disippels gedraai en gesê, is julle nog steeds so klein geloof? Het julle nog steeds so klein geloof of julle klein gelowig is? Jesus spreek nie die feit aan dat hulle nie in hom glo nie. Hy spreek aan dat hulle nie genoeg in hom glo, nie genoeg in hom vertrou nie. Dat hulle nog nie genoeg vervulling by hom vind nie. Dat hulle, ja, hulle sê hy is die God van heelal, maar hoe hulle leef is nog nie helemaal met die vertroue nie. En hierdie antwoord op om jou hart te beskerm, jou siel te bewaar, is baie eenvoudig. Skerp jou geloof op. Sit al jou hoop, sit al jou krag, sit al jou drome binne in die Here en sê, Here, ek weet, U sal sorg. Dis nie my werk om my lewe te laat gebeur nie. Maar Here, U is die een wat vooruit gaan en ek sal volg. Dit wat U vir my sê om te doen is waarmee ek myself sal besig hou, Here. Dit wat U belangrik vind in hierdie lewe, dis wat my prioriteite sal wees. Die oomblik as ons daar kom, kruip al hierdie rustigheid binne in ons harte in. En ek en jy kan God volg. Prediker 6 vers 7 sê in die Message Engelse vertaling, we work to feed our appetites. Meanwhile, our souls go hungry. Mag ek en jy nie klein gelowig wees, he? So dat ons net kan leef om ons lewens vol te maak met dinge nie. Maar kom ons maak ons harte vol met wie God is. Een laaste vers en hierdie is die krachtigste een van hulle allemaal vir my. Psalm 127 vers 2. As die Here die huis nie bou nie, is die bouwer sy arbeid te vergeefs. As die Here die stad nie beskerm nie, waak die wagte te vergeefs. Te vergeefs werk julle so hard, van vroeg oggend tot laat nag, soos julle soeg om te bestaan. Maar vir hulle wat hy lief het, gee hy dit in hulle slaap. En wat Jesus hier sê, is nie dat ek en jy net moet slaap en lui wees en niks doen nie.
Hy sê dat as ek en jy functioneer uit 'n plek van rus, van slaap, van kalmte, die wete dat God regtig in beheer is, groot geloof het in hom, dan gaan God dinge vir ons laat in plek val. Hy gaan namens ons kan beweeg en namens jou dinge kan in plek laat val wat nodig is en jou behoeftes kan aanspreek. So vandag 'n baie eenvoudige vraag vir my en jou. Hoe rustig is jy? Hoe groot is jou geloof? Ek en jy gaan nou in die tyd ingaan, ek gaan vra dat jy erns sal maak met die volgende, die gebed wat gesing gaan word. Want is nie net 'n gebed waar jy moet luister, is 'n gebed waar jy weer die kans het om jou geloof te verskerp in wie God is. So ek wil jou vra in die volgende oomblik, jy kan na die skerm kyk of kan jou oë toemaak en jy kan selfs dalk op jou knieë gaan as dit vir jou erns gaan beteken. Maar wat ook al jy moet doen, om dit erns te maak met jou rus, met jou saak met die Here, met jou geloof, gebruik hierdie woorde as jou gebed. So kom ons geniet hierdie oomblik. Daar's geen rede om te vrees, deur die dal van skaduwee, sal die vrede oor my heers. U is altyd vir my, my hoop is Jesus. Genoeg vir my is meer as genoeg vir my is meer as genoeg vir my as die wêreld om my val is meer as genoeg vir my is meer as genoeg vir my is meer as genoeg vir my as die donker oor my dal, is meer as genoeg vir my. Hemelse Vader, so baie dankie, dat ons weer ons geloof in U kan kom plaas, Here. Waar ons kan sê, Jesus, U is ons hoop. Here, U is ons vesting. By U vind ons rus, Here. Dankie dat U soos 'n herder vir ons is, Here, wat ons laat slaap. U sal nie laat ons U as ons Vader en ons as die kinders net deur die lewe gaan met 'n onrustige hart nie, Here, onstuimige gemoed nie. U laat ons U kinders slaap. En Here, ek dank U daarvoor dat ons vandag weer hierdie geskenk van rus mag ontvang en ek bid nou juist daarvoor die mense wat kyk wat dalk weet hierdie boodskap is net vir hulle, Here. Hulle rus is gesteel, hulle emmers is leeg. Here, ek bid in hierdie oomblik dat U weer die geskenk van rus vir hulle sal kom bring, Here.
Heilige Gees, ek bid, kom vervul hulle soos hulle daar is, Here, soos hulle luister nou na die boodskap. Dat hulle op die oomblik uit 'n kalmte mag ervaar wat hulle verstand te boven gaan. Mag U rus binne hulle kom heers. En Here, dan bid ek vir 'n vermoë dat hulle hulle siel sal beskerm, hulle siel sal bewaar, hulle rus sal regtig waar toesluit, Here. En nie sal toelaat dat dit net sal verdwyn en gesteel word nie. Ek bid, Here, daarvoor, dat wat ook al kom in die volgende tyd, dat hulle die krag en die wysheid sal hê, Here, om dit teen te kan staan. Om hulle geloof te verskerp op hy oomblik. Want Here, soms is dit nie die las van die grootte van hoe ons iets dra wat ons moeg maak nie, maar Here, is hoe ons dit dra. En ek bid, Here, dat ons die dinge sal begin wegbid in ons lewens. Ek bid, Here, dat ons het vandag wysheid sal kry, dat ons dinge anders sal benader. Uit 'n plek van rus. Van U rus, Here. Here, so dankie daarvoor dat U die voorbeeld vir ons kom stel het. Jesus, dankie toe dat U as mens gekom het, hierdie voorbeeld van rus vir ons kom wys het. Ek bid, Here, mag ons dit nou volg. En daarom bid ons dit alles in Jesus se naam. Sal ons sê saam. Amen. Dankie dat jy ingeloer het hierdie week en ek wil jou regtig aanmoedig om volgende week nie te mis nie. Ons begin met 'n nuwe reek wat handel oor die Paastyd en ons gaan baie praat oor die karakter van die Here. En ek glo hierdie reeks gaan so baie beteken vir mense en ek weet dit klink soos 'n tipiese kerkding nou om te sê dat jy moet na volgende week en dit gaan iets dalk beteken. Maar ek het net hierdie afwagting en hoop in my hart dat die Here iets gebring het om met ons te kom deel wat net 'n spesiale woord vir elkeen van ons gaan wees. So moet dit nie mis nie. Net so voor jy gaan, hoop ek regtig waar weer eens dat jy hierdie week soveel rus mag beleef. En ek weet by die huise gaan dit bietjie moeilik en met die isolasie kan nog sy tol eis by die huis en frustrasie en sovoorts, maar mag die Here se rus met elkeen van julle wees. En natuurlik weet julle ook dat ons gee julle geleentheid by almal samekomste om finansiëel by te kan dra en ons gee nou daai geleentheid digitaal. En dit gaan nie vir ons hoort net finansiëel bydra nie. Hierdie is vir ons as gelowiges net so belangrik soos enige ander element van geestelike groei. Om enigiets vir die Here te gee, beteken dit dat jy jou lewe oopmaak dat die Here jou kan sien. So as dit op jou hart lê en as dit vir jou prioriteit is, maak seker jy kom by ons platform uit om te gee. Jy kan onder aan die video kyk. Daar is 'n link, 'n skakel wat jy kan volg na al die maniere hoe jy kan gee. Maar tot volgende week, geseënde week. Ons sien ons mekaar binnekort.